Hi, Dion hier van John Deere Financial. Kom ons gesels bietjie rentekoerse. Nou om die laagste rentekoers te kry wanneer jy finansiering soek, moet 'n kombinasie van faktore in ag geneem word. Hier is 'n paar praktyke wat jy kan volg om hierdie koers te beïnvloed. Handhaaf 'n sterk kredietgradering. Handhaaf 'n positiewe tendens ten opsigte van finansiële rekords. Oorweeg die leningstermyn. Korter termyne is positief vir lae rentekoerse, maar hou altyd beskikbare kontantvloei in gedagte. Verhoog jou deposito, aangesien dit die uitstaande kapitaal sal verminder. Onthou om nie kontantreserwes onnodig vas te maak nie. Voordat jy jou tot enige finansiële ooreenkoms verbind, gaan die terme en voorwaardes deeglik deur, insluitend die rentekoers, fooie en terugbetalingsskedules. Om ingelig en proaktief in jou benadering te wees, sal net tot jou voordeel strek. As jy nog vrae het, reik gerus uit na jou John Deere Financial Specialist.